Goeiemôre, broers en susters. Baie welkom in die huis van die Here vanoggend hier op hierdie pragtige Kersoggend en 'n baie geseënde Kersfees aan elkeen van u. Ons afkondiging wat ons het is dat ons na die tyd so in 'n kring gaan staan en geskenkies uitruil. Kom ons begin dan saam in die naam van die Here. Moenie vrees nie, want kyk, ek bring julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is die saligmaker wat Christus die Here is. Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mense 'n welbehaag. Kom ons loof die Here deur saam te sing Gesang 159 en ons sing daarvan al 4 die verse saam. Luister nou na die wet van die Here
soos dit in Markus 12 vers 29 opgesteken staan. Die eerste van al die gebooie is, hoor Israël, die Heere onze God is die enige Heere, en jij moet die Heere jou God lief hê, uit jou hele hart, en uit jou hele siel, en uit jou hele verstand, en uit jou hele kracht. Dit is die eerste gebod, en die tweede hieraan gelijk is dit, je met jou naaste lief hê, soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die. Kom ons sing as lied van skuldbelydenis, gesang 141, gesang 141 vers 1 en 2, en dan sal ons daarna gesang 142 ook sing as vryspraak en genade verkondiging. Kom ons sing gesang 141 vers 1 en 2. Vryspraak en genade verkondiging, gesang 142 vers 1 en 2. Geloofsbelydenis vanoggend doen ons deur te sing gesang 170 170 en kom ons sing verse 1 en 2 van gesang 170.
ons bid nou saam. Ewige God, Vader, Seun en Heilige Gees, dankie dat ons vandag Kersfees kan herdenk, die geboorte van Jesus die Here, die herdenking van God met ons. Ons vra dat u sal wees met elkeen wat vandag in die hospitaal is, ook uit ons gemeente, ook wat by die huis verpleeg moet word. Elkeen wat siek is, elkeen wat hartseer is, ons vra dat u genade genoeg sal wees vir elke kind van u. Ons vra dat u nou met ons sal praat, deur die woord en deur die gees, in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Ons lees uit die woord van die Here. Lukas hoofstuk 2. Het lyk vir my daar is 'n bietjie 'n fout op die skerm, dis Lukas 2. Vanaf vers 8. Lukas 2 vers 8. En daar was herders in dieselfde landstreek wat in die oopveld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. En met een staan daar 'n engel van die Here by hulle. En die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn en 'n groot vrees het hulle oorweldig. En die engel sê vir hulle: "Moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is die saligmaker wat Christus die Here is. En dit is vir julle die teken: julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê." En skielik was daar saam met die engel 'n menigte van hemelse leerskare wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mense 'n welbeha." Dan lees ons ook in Lukas 2 vers 34 en 35: En Simeon het hulle geseën en aan Maria sy moeder gesê: "Kyk, hierdie kind is bestemd tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel en tot 'n teken wat weerspreek sal word. Ja, swaard sal deur jou eie siel gaan, sodat die gedagtes uit baie harte openbaar kan word." En dan Filippense hoofstuk 4 vers 4: "Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Verder, broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deug en watter lof daar ook mag wees, bedink dit, en wat julle geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, doen dit, en die God van vrede sal met julle wees." Ons lees net sover. Broer, suster, seun, dogter, dit is Kersfees. Ons sê vir mekaar, geseënde Kersfees. Wat beteken dit? Dit beteken dat ons die seën van Kersfees op mekaar eintlik afbid, mekaar toewens. En wat is die seën van Kersfees? Daarby gaan ons vandag stil staan met die woorde: God is met ons. God is met ons, of God is by ons. Dit is die seën wat Kersfees vir ons gebring het. God het onder ons kom woon. Christus is
gebore. Hierdie blye boodskap was echter een teken wat weer spreek sou word. Dit was echter een teken wat vir baie mense een struikeling was. Want jy kan nie anders nie. As jy met die teenwoordigheid van God te doen kry, dan is daar een keuse. Jy neem dit aan. Jy aanvaard dit en gryp dit aan. Of jy verwerp dit. Ontken dit. Een ontmoeting met God is altyd een keuse. En dit openbaar altyd wat in jou hart leef. Die nederige aanbidding of die verwerping. As ons dan op Kersdag 2022 bewus daarvan is dat God met ons is, dat die Seun van God onder mense kom woon het, en dat sy Gees nou hier in ons midde is, wat beteken dit vir ons? Wat beteken Kersfees vir ons as gelowiges? Dit vra van ons iets, en dit beloof aan ons iets. Dit vra in die eerste plek van ons, wees bly. In die eerste plek, wees bly, leef bly. Ongeveer 33 jaar na die blye engele boodskap, staan die opgestaande Heer Jesus tussen sy disippels op die Olyfberg, en hy sê vir hulle, onthou, ek is met julle, ek is by julle, al die dae, tot die volëinding van die wêreld. Ek is by julle. En nog ongeveer 30 jaar later, skryf Paulus aan die Filippense, die gemeente daar in Filippi, en hy sê vir hulle, staan vas in die Here geliefdes, verbly julle altyd in die Here. Gelowiges in Filippi, gelowiges in 2022, in Viljoenskroon, neem daar die blydskap, wat God deur sy engele verkondig het, en vat dit vir jou, ongeag wat rondom jou aan die gebeur is, en met jou aan die gebeur is. Wees so bly, gelowige, oor jou geloof in Jesus Christus, oor God wat mens ons, met ons geword het, mens geword het, dat jy selfs vriendelik kan wees teenoor alle mense. Rig jou hart en gedagtes so op die Here, wat altyd by jou is, dat jy gedurig alles wat pla in die gebed aan die Here kan opdra en by sy voete los. Hier word ons genooi om met gebed en smeking en danksegging in kontak met God self te bly. Niemand het 'n verteenwoordiger van God nie, maar God self wat binne in ons woon, om bewus te bly van God met ons Immanuel. Leef dan met daardie blydskap en vrede elke dag. Die tweede iets wat het van ons vra is, programmeer jouself met Christus. Miskien is het goed dat ons vir mekaar sê, dit wat van ons gevra word, is dit wat ons reeds ontvang het. God het homself gegee, sy Seun gestuur, om vir ons sondes te betaal. Hy het by ons kom woon. En nou vra hy vir ons, leef dit uit, wees bly en in die tweede plek, programmeer jouself met Christus. Ons denker is ons nuut gemaak deur die Heilige Gees. Ons breine is as te ware gewas. Ons is weer gebore. Ons het as ware 'n nuwe gees gekry. En daarom as nuwe mense moet ons denke nuut wees. En kan ons nou met vrede, met geloof, nuut gaan lewe. Geesbeheerde denke kan ons dink. Ons is onder nuwe bestuur. Ons is mense wat die gees van God het.
Ons is onder bestuur van God. En as, al is dit dan een teken wat weerspreek sal word, soos wat daar gewaarsku is. Al word dit dan uit die ongelowige wereld weerspreek, dat God met ons is, dan kan ons dit glo en leef. Maar, omdat dit ook uit ons ou natuur weerspreek word, omdat ons ou natuur baie keer vir ons sê, nee man, doen wat jy wil, God sal maar verstaan, of einde kom het daarop neer, God is nie hier nie, God sal nie weet nie. Daarom moet ons beheer neem oor ons denke en as Christene gaan leef. Daar die beheer, broers en susters, daar die seën van Kersfees, kom uit wat ons in ons breine invoer. As ons denke nuut is, dan kan ons met vrede en vreugde lewe. Ons moet dus ons breine, wat volgens die ou natuur geprogrammeer is, herprogrammeer, nuut programmeer, met die program van God in Christus Jesus. En dan, as ons denke reg is, dan sal ons woorde en ons dade ook die uitdruk wees van dit wat in ons programma as te ware aan die gang is. Dan sal ons woorde en dade die regte berekeninge maak, die regte resultate uitdruk. Dan sal ons herprogrammeer word volgens die program van God vir die Christelike lewe, geskryf en gekodeer deur Christus self, deur sy gees wat in ons woon. Maar hierdie is nie net 'n gegewenheid nie. Dit is 'n lewenslange proses. Dit is 'n uitdaging en 'n opdrag ook. Van ons kant moet ons gedurig doelbewus ons denke op God rig. Bedink, sê die woord, wat eerbaar is. Bedink alles wat reg is en goed is en mooi is, en vee dit uit wat oneerbaar is, dit wat verkeerd is. Dit mag ons nie invoer in ons gedagtes nie. Geen vuil, oneerbare storie mag ons deur ons ore laat ingaan in ons program nie. Geen verkeerde gedagtes, geen verkeerde beelde moet ons toelaat om deur ons oë in ons breine in te gaan nie. Nee, ons moet blokkeer dit wat verkeerd is. Soos wat ons deesdae op ons rekenaars en selfs telefone 'n virusprogram het wat die verkeerde goed blokkeer. Dan kry jy 'n kennisgewing, hierdie webwerf is verdag of hierdie boodskap kan dalk 'n virus in hê. So wil die Gees ons ook herinner daaraan dat ons die verkeerde moet blokkeer, moet uitsluit uit ons lewens uit. Die regte dinge moet dink. Bedink dis wat eerbaar is. Programmeer jouself met Christus. In die derde plek, leef in die teenwoordigheid van Christus. En nou het ons reeds vir mekaar gesê, God het homself aan ons openbaar deur Jesus Christus. Hy het by ons en binne in ons kom woon, deur sy seun wat onder ons kom woon het, deur sy gees wat binne in ons woon. Maar nou word van ons verwag om bewustelik saam met hom te lewe. Dit is vir my altyd so mooi as ek lees in die woord dat daar staan, Henog het nog soveel jaar met God gewandel. Dis nie so maar net, Henog het nog soveel jaar geleef nie. Nee, hy het met God gewandel. Elke lewensjaar, elke lewensdag. En dit is wat Kersfees vir ons beteken. Nie net dat ons op hierdie dag moet bly wees en moet genadig wees en moet vrolik wees nie, maar dat ons elke dag van ons lewens bewus moet word en wees, ons self moet herinner dat God met ons is, dat ons bewustelik met hom lewe.
God is met ons. Ons denken moet rechtvaardig wees, en ons moet ook dan rechtvaardig teenoor allemaal wees, soos Christus teenoor ons rechtvaardig was. En dan is daar dinge in die leven, wat nog reg is, wat waar is, maar wat nie tot eer van God is nie. Ook daar die waarhede, wat God onteerend is, moet ons soos die leen uit ons levens weer, moet ons uit ons gedagtes weer, moet ons nie in ons toelaat, dat het in ons breine ingevoer word, nie, al is dit waar, wat nie tot lof en eer van God is nie, gaan ons besoedel. Daar is baie vreselike werklikhede rondom ons. Die probleem is dat ons baie keer onszelf elke dag daarmee programmeer. Dat ons baie keer ons gedagtes vul met die vuilhede, met die ongierhede, met die lelike dinge wat rondom ons aan die gang is. En dit is nie tot eer van God. En daarom moet ons focus en bedink dit wat reg is en goed is en mooi is. Dit wat ons uit die woord van God leer, dit wat ons, soos Paulus hier sê, in die leven van die apostels gesien het, in die leven van Christus, daarmee moet ons onszelf programmeren. Dit is ons voorbeeld. En nou kom die uitdaging ook na my en na jou. Kan ons vir ander mense sê, leef soos ek? Of moet ons ook maar sê, doen wat ek sê, moet toch nie doen soos wat ek doen nie. Kan ons sê, soos Paulus hier, lewe na dit wat julle van my gehoor en gesien het. En dit is die wonderlike, dat ons nie net die vrede van God ontvang nie, maar die skepper van die vrede self. Die wonder van Filippense 4 en van Lukas van die evangelies is, dat ons die God van vrede self ontvang. Ons ontvang nie net een stukkie vrede, en nou moet ons maar daarmee maak wat ons wil nie. Ons ontvang die vredemaker in ons levens. Ons dra hom in ons harte. Ons wandel elke dag met die God van vrede. En daarom kan ons mense wees van vrede, mense van vreugde. As ons onszelf reinig en heilig en opstel vir God, as ons onszelf heilig van dit wat verkeerd is in die wereld, dan sal God welkom voel om in ons te woon. Die Bijbel sê duidelik dat ons die Heilige Gees kan bedroef, kan uitblus. Dan lees ons ook in die woord dat Saul beleef het dat die Gees van God hom verlaat het en hy het dit nie geweet nie. Hy het nie eens agtergekom nie. Want hy het so met sy eie lewe en sy eie wil en sy eie ek besig gewees, dat hy nie eers agtergekom het dat die Gees hom verlaat het nie. Ek en jy moet so bewustelik met God wandel, wat nou met ons en in ons is, dat ons altyd in sy teenwoordigheid kan leef, dat hy kan thuis voel in ons harte, in ons gedagtes, in ons lewens. Kom ons gaan lewe so, want die God van vrede, die vredevors, is met ons. Christus is gebore, Christus lewe deur sy Gees in ons. Hy is God met ons, Emmanuel. Kom ons gaan lewe dan met hom. En dit is wat Kersfees beteken. Dit is wat ons mekaar toewens as ons sê, 'n geseënde Kersfees. Mag die God van vrede in jou hart lewe elke dag. Amen. Kom ons bid saam. Wonderlike Vader, dankie dat U U Seun gestuur het en dat U toe ook U Gees gestuur het, dat U by ons is
dat hy in ons wil woon, help ons om elke dag een tempel van die Heilige Gees doelbewus te wees. Ons bid dit in die naam van die Heer Jesus Christus. Amen. Ons sluit af met gesang 162, gesang 162, en ons sing daarvan verse 1, 2 en 3. Sy vrede. Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Geseënde Kersfees, ons vra dat almal sal bietjie nader kom en so in 'n kring staan vir die geskenkies. En dan is daar koekies by die deure. Soos jy uitgaan, kry gerus 'n koekie vir elkeen voordat jy uitgaan. Die wat nou nie gaan bly vir die geskenkies nie.